Good day, grade 7s. So it's been a while since we've actually done some taal activities, and I know that this is something that you are struggling with. And again, I'm going to first speak in Afrikaans, and afterwards I will then translate. Okay. Now remember, um don't be dependent on the translations. I want you to listen to how I say the words. I want you to try and understand what I'm saying, but at the same time, the slides will guide you. Okay, so I'm gonna go through it, but I'm going to speak Afrikaans for the most part of this video, because the more you listen and the more you hear Afrikaans being spoken, the better you are going to understand it eventually. So don't be afraid to speak Afrikaans, and I think the same way that you will improve your English is the same way that you are going to improve your Afrikaans. So you would need to read Afrikaans, you would need to listen to Afrikaans, whether it is a soapie that you're watching, whether it is a radio article that you're listening to, you have to expose yourself to the language in order to get better. Okay, so what I'm going to focus on in this video today is Trappe van Vergelyking. And this is something that you know by now. And I'm also going to focus on Sinstye, Verlede tyd. Okay, so laat ons wegspring. So, Trappe van Vergelyking. In English, it's degrees of comparison. Verlede tyd is past tense. So, Sinstye is your tenses in English. Okay. Skyfie nommer 2. So, soos julle kan sien, trappe van vergelyking. Dit dui die graad van 'n beskrywing aan. So, it emphasizes a description. Okay? So, as ons kyk na hierdie kat, daar is 3 soorte katte. Die eerste kat sê die vet kat, en dit is die stellende trap. Die tweede kat sê die vetter kat, en dit is die vergrotende trap. En dit sê ook, met die vergrotende trap, voeg jy die 2 letters ER by, nee? Of meer by. So, die tweede trap is vergrotende trap. Dan die derde trap is die oortreffende trap. En soos julle kan sien, dit is 'n baie vet kat. So dit sê die vetste kat. En by hierdie trap gaan jy die letters STE bysit en meer ook. Onthou, ons het 'n aktiwiteit gedoen waar ek vir julle gevra het om die trappe van vergelyking te voltooi, en dan het julle geskryf hy is die vetste of meer vetter. So dit is wat hulle bedoel. So nou gaan ons na die derde skyfie toe, en dit is net voorbeelde van woorde in hulle stellende trap, vergrotende trap en oortreffende trap. So as jy gevra word wat is die stellende trap van 'n woord, dan is dit gewoonlik die eerste woord. So as ek jou gaan vra wat is die stellende trap van verder, dan gaan jy vir my sê dit is ver. So kom ons lees gou hierdie woorde deur. So ver, verder, verste of die verste. Dan sag, sagter, sagste of die sagste. Dan is dit koud, kouer, koudste. Onthou, die D val weg by die vergrotende trap van koud. Dan is dit lief, liewer, nie lieverie, liewer. So die F word vervang met 'n W, en dan sit jy die ER by, nee? En dan is dit liefste.
Dan het ons vars, varser, varste, tevrede, meer tevrede, mees tevrede. Dan het ons min, minder, minste, en die laaste een is kwaad, kwaater, kwaadste. En onthou met die oortreffende trap, jy kan die verste, die sagste, die woord die, mag jy voor daardie trap skryf. Ons gaan nou na die 4de skyfie toe, en dit is nou jou aktiwiteit. Wat ek wil hê jy moet doen is, jy gaan hierdie tabel gaan jy herskryf in jou boek, dis net soos jy dit sien op die skyfie, en dan gaan jy die vergrotende trap en die oortreffende trap, gaan jy vir my invul. So let me translate it. In this activity, I want you to copy the table into your book, and you are going to write, just for those 4 words, you are going to write die vergrotende trap en dan die oortreffende trap van al 4 die woorde. En as jy dit mooi gesien het, sal jy sien in die 3de skyfie, is een van daardie woorde is klaar daar. So as jy teruggaan, sal jy sien, jou antwoorde is klaar daar. Nee? Nou gaan ons aanbeweeg na sinstye toe. Okay? In English, it is your tenses. But we are focusing on the past tense. Nee? Ons gaan fokus op die verlede tyd. En ek wil hê jy mooi luister. So, die verlede tyd sê mooi vir jou, dat as die werkwoord is, dan word dit was. Ek is 'n man, ek was 'n man. Verlede tyd word aangedui deur die woord het en ge werkwoord. Nee? Die meisie eet roomys. Die meisie het die roomys geëet. Onthou, het kom na die voor die onderwerp en dan ge kom voor die werkwoord. Okay? Geëet, so in die sin, die meisie eet die roomys en onthou, waar is die werkwoord? Die werkwoord kom laaste. In jou sin in verlede tyd. So kom ons kyk, die meisie het die roomys geëet. Sien julle, die werkwoord het na die laaste, is nou die laaste woord in jou sin. So sommige werkwoorde kry nie 'n ge nie. Dit sluit woorde in wat begin met be, ge, her, ir, ont, vir, weer en onder. Byvoorbeeld, die verkleermannetjie het van kleur verander. En toe het, die verkleermannetjie het van kleur verander toe ek hom optel. Sien julle? Daardie woord het nie geverander. Jy kan nie geverander sê nie. Hy het net verander. Is baie belangrik dat julle dit onthou. So voor julle volgende aktiwiteit doen, lees weer mooi deur daardie reëls en maak seker dat julle dit toepas. En die laaste skyfie sê, the last slide is your activity, nee? En dit is die sinstye. Onthou wat die reël is van verlede tyd, waar kom die woord het en wat gebeur met jou werkwoord. Wat moet jy daarby sit en waar gaan jou werkwoord nou wees terwyl jy jou sinne in verlede tyd skryf. Jy gaan jou sinne oorskryf in jou boek en dan gaan jy dit vir my in die verlede tyd skryf. Okay. Die klok lui. Die leerlinge speel op die speelgrond. Tando het sy huiswerk gedoen. Juffrou merk ons werk. Dus die skoonmaker maak die klaskamer skoon. Die leerlinge sit op die stoel. Ek speel met my bal.
Nommer 8, die skool begin om 8 uur, en dan nommer 9, ek hersien my werk. En as jy mooi kyk, by nommer 5 het ek 'n spelfout begaan. So jy moet ook daardie fout moet jy vir my en moet jy vir my regskryf by nommer 5. So dit is al van my af vir vandag. En ek dink julle sal nou mooi verstaan, verlede tyd en trappe van vergelyking. Alles is maar net herhalend, nee? So hoe meer jy jou werk oefen en die verskillende reëls onthou, hoe makliker gaan jou werk wees. En jy moet probeer om Afrikaans te praat en Afrikaans te lees, nee? En as jy vashak, moenie huiwer om my te kontak nie. Dankie.